Ek wonder of daar al ooit 'n tyd in die geskiedenis was waar mense met soveel anger, soveel woede geleef het soos nou. Dit is opvallend hoe jy dit, hoe jy dit oral net optel en oral net sien. As jy net so bietjie tyd op social media spandeer, dan sien jy hoe verneinig mense kan wees, hoe vinnig mense kan reageer. Uh, hoe vinnig mense lelike goed kan sê op YouTube. Wanneer wanneer jy net bietjie gaan kyk na teachings en goed wat op YouTube is, hoe vinnig mense kan kritiseer en kan uitmekaar uittrek. Ag ons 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 sien dit op social media hoe vinnig iemand iemand anders kan sleg maak. Ons sien dit in sosiale kringe. Dit is net oral oral sigbaar. As jy as jy die nuus aan sit dan dan sien jy iets van dit. En ek dink hierdie laaste jaar was kind of erger wat dit aanbetref as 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 ooit vantevore. Ek weet nie of dit is omdat ons vasgekeer is, baie van ons en nie kan leef soos ons normaalweg geleef het nie, omdat ons verstreerd is of wat ook al, maar maar hierdie laaste jaar het net goed oopgemaak in en, en daar's soveel divisions. Daar's divisions in die wêreld, daar's divisions in ons land. Daar's verskillende sienings oor so verskillende goed en mense word so kwaad vir mekaar. As ek net dink binne in die pandemie, uh hoeveel verskillende sienings is daar en hoe kwaad word mense vir mekaar as die een so 'n siening het en die ander 'n so siening het. As ek dink aan die goed rondom uh 'n uh, vaksines, inentings, nê. Nee uh hoe vinnig kan mense op hulle perdjies bring en hoe vinnig kan hulle mekaar bykom en en selfs afskryf en selfs binne die kerk van Jesus is dit nie uitgesluit nie ons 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 sien die statistieke ons ons hoor die goed wat die navorsers sê dat in die laaste jaar 18 maande het meer mense uit die kerk uitgegaan as in baie jare vantevore en het baie mense hulle gemeentes verlaat en ander weivelde gaan soek omdat hulle uh kwaad geword het vir een of ander iets wat die pastor of die dominee of wie ook al gesê het of dit hulle nie meer gepas het nie. Mense dit is so so hartseer. En is regtig die tyd dink ek waarin waarin ons lewe en ons ons is so vinnig om te byt. Ons is so vinnig om op ons pertjies te spring. Ons is so vinnig om so te gaan staan en so vinnig gereed om om iemand anders aan te val. Ek dink baie keer hoor ons nie eers presies wat ander mense sê nie. Ons hoor 'n halwe ding en dan is ons al gereed om om onsself te verdedig en ons is al gereed om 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 aan te val. Ons is so vinnig om om ander baie keer sleg te sê en sleg te maak en weet julle wat vir my upsetting is? Ek sien Of nee, kom ek stel dit so. Dit lyk vir my dat daar baie mense is wat ag, wanneer hulle agter 'n keyboard sit, nê, nee, het hulle baie meer guts as wanneer hulle mense face to face sien. En daarom sien ons al hierdie lelike, vernynige, veroordelende goeters uh op social media. En dit besoedel die wêreld, dit besoedel mens se siel. Wat vir my persoonlik die hartseerste is, is dat Kinders van die Here is baie keer deel hiervan. Ek ek wonder of bytae keer dit nie meer kinders van die Here is wat hierie van is as die res van die wêreld nie. En dit is ongelooflik hartseer want want dit moet mos nie so wees nie. Kinders van die Here is nie veronderstel om so vinnig oufende te wees of so vinnig op hulle agtervoete te staan nie. Kinders van die Here is nie veronderstel om so veroordelend te wees nie. Kennis van die Here is nie om onderstel om ander mense so sleg te sê en ander mense so uitmekaar te te trek nie. En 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 ons sien dit hoe vinnig mense is om iemand af te skryf wanneer jy gekras het. Ek wonder waar is die dae wat ons van mekaar mag verskil het en en soos was se groot mense uh, nog steeds kon aangaan met verhoudings. Deesdae lyk dit nie vir my so nie. Baie mense is hou van jou en alles is fyn tot jy van hulle regtig eendag 'n verskil het of tot jy hulle regtig gekras het en dan is hulle kwaad vir jou en dan skryf hulle jou af. Ons sien dit in die kerk ook. Ag ons het dit in ons gemeente almal anders taal gesien. Ons het dit ons het dit in hierdie jaar ook weer gesien dat dat mense kom in jou gemeente in en, en hulle sê hoe wonderlik die gemeente is en wat hulle leer en dan die eerste keer wanneer daar van hulle verskil word Dan skryf hulle jou dood eenvoudig net af en hulle los die gemeente. Hoe sad is dit? Hoe sad is dit? Dis nie die hart van Jesus nie. Dis nie hoe volgeling van van Jesus behoort op te tree nie. Waar's die liefde? Waar's die caring? Waar is die humility? Nou mense, ja is daaroor. Kom praat God vanmôre met met my en jou en en dis so nodig dat ons van môre sal hoor wat hy vir ons sê. Want dit is van toepassing op op ons families, dit is op van toepassing op ons gemeentes, dit is op van toepassing op ons vriendekringe. Dis van toepassing by ons werk en dis van toepassing op social media en waar ook met ander mense te doen kry. En God wil van môre vir my en jou sê: Maak ruimte vir ander se foute. Maak ruimte vir ander se foute. Kom ons kyk na na die teks waarby ons gaan staan en ek gaan hom virmore uit twee gedeeltes lees. Ek gaan eers lees uit the New Living Translation wat dit ook baie mooi stel. Make allowance for each other's faults and forgive anyone who offends you. Remember the Lord forgave you so you must forgive others. En dan the Passion Translation uh wat wat ek nogal van hou om partykeer van hierdie tekste daarin te lees net dit beskryf dit so 'n bietjie anders en dit gee net so 'n bietjie 'n ander kleur hoor hoe mooi is hierdie passion translation to tolerate the weaknesses of those in the family of faith forgiving one another in the same way you have been graciously forgiven by Jesus Christ if you find fault with someone release the same gift of forgiveness to them nou mense hierdie hierdie teks En dis belangrik dat ons moet klink. Hierdie teks is nie vir die wêreld geskryf nie. Hierdie hierdie teks is geskryf vir kinders van God. Paulus praat hier met die gemeente van die Kolossense en hy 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 hy, hy, hy is besig om met kinders van God te praat. En hy sê vir kinders van God, vir my en jou, maak rynte verander se foute. So, kom ons kyk gou na 'n paar gedagtes wat ons hieruit kan leer. En die eerste is dat Ek en jy het nodig om te onthou dat niemand perfek is nie. Ek en jy moet onthou dat niemand perfek is nie. Romeine 3 vers 23 for everyone has sinned and we all fall short of God's glorious standard. Ewerone is en daar's nie 'n persoon wat nie sonde doen nie. And we all fall short of God's glorious standard. Mense terwyl ons hier op aarde is, is ons onvolmaak. Jy is nie perfek nie, ek is nie perfek nie, ander mense is nie perfek nie. En as dit waar is, Dan behoort ek en jy mos nie van ander te verwag om perfek op te tree nie. Jy behoort nie van my te verwag om altyd perfek op te tree nie, want ek kan nie. Ek is nie perfek nie, ek is nie volmaak nie. Ek behoort nie van jou te verwag om altyd perfek op te tree, want jy is nie perfek nie, jy is nie volmaak nie. En ons behoort nie van ander te verwag om altyd perfek op te tree nie, want niemand is perfek nie. Uh Ek is seker jy wil nie hê dat ander mense van jou verwag om altyd perfek op te tree en as jy nie perfek op te tree nie, dan is daar moeilikheid of dan is daar spanning. Nou as jy nie wil hê ander mense dit met jou doen nie, moet jy dan ook nie met ander doen nie. Hanteer uh, ander mense soos jy wil hê hulle moet jou hanteer. Mense mense is feilbare mense. Mense maak foute, mense het sonde en baie keer doen mense partykeer goed in onbewaakte oomblikke sonder dat hulle eers besef wat hulle sê of wat hulle doen. Of baie keer maak hulle net 'n fout en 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 gaan dan weer aan. Maar ons is so so vinnig. Ons is so vinnig om om op ons pertjies te spring en ons is so vinnig om af te skryf. Moenie van ander verwag om perfek te wees nie. Uh moet ook nie van van jouself verwag om perfek te wees nie, want ons is nie. Ons het nodig om nie pridevol te leef nie. Ons het nodig om in humility te leef. 'n Deel van humility is om te weet en te besef ek het nie alles in plek nie. Ek is nie perfek nie en ek maak foute. 'n Deel van die humility in jou lewe is om te weet jy is ook nie altyd reg nie. Jy het nie altyd al die antwoorde nie. Jy maak foute. Jy is ook nie perfek nie. So onthou altyd dat niemand Perfek is nie. Die tweede gedagte is dan kom ons by die kern van van dit wat die Here vir ons sê, maak ruimte vir ander se foute. Kolossense 3 vers 13 ons teks uh, vers sê ons gaan nou eers na die eerste gedeelte kyk. Make allowance for each other's faults and forgive anyone who offends you. Nou die woordjie make allowance daar beteken eintlik letterlik om mekaar te verdra. Maar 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 verdra kling so Ek hou nou nie eintlik van jou nie en ek wil nie eintlik saam met jou die pad stap nie, maar ek sal nou maar op my tande knyp. Ek dink nie dis die dis die idee wat wat Paulus hier gee nie, nê. Nee. nee, ek dink die idee is presies dit wat in your living translation sê, maak ruimte vir ander en maak ruimte vir ander se foute. Mense omdat niemand van ons perfek is nie, het ons nodig, het ek en jy nodig om rekening te hou daarmee dat almal van ons foute maak. Uh ja, is daarin moet ons ruimte maak daarvoor dat mense partykeer verkeerd teenoor ons sal optree. Mense sal partykeer goed vir my en die ou sê wat hulle dalk nie op daai stadium bedoel nie. Mense sal partykeer uh ons seermaak. Mense sal partykeer goed doen wat wat veroorsaak dat daar konflik sal wees. Daar sal partykeer konflik in verhoudings wees. Daar sal partykeer spanning uh in verhoudings wees. Maak, maak maak God sê maak reinte maak reinte vir mekaar verdra mekaar verdra met ander woorde die feit dat daar konflik sal wees verdra die feit dat ander mense partykeer teen oor jou nie reg sal optree nie hoekom ons is sondige mense Ek en jy is sondige mense, jy is sondige mens. Ons leef nog in onvolmaaktheid en ons struggle nog met die met die vrees al is ons ons nuwe mense. God wil hê dat dat ek en jy as kinders van die Here nie net mekaar sou verdra deur deur op ons tande te knyp nie, maar dat ons lief sal wees vir mekaar met sy liefde en dat ons mekaar se foute sal verdra, mekaar se tekortkominge sal verdra in mekaar se imperfections sal verdra mense ek is baie seker dat daar goed is wat jy doen wat ander mense doen ek, ek veririteer ek weet daar's goed wat ek doen wat ander mense irriteer almal van ons doen goed wat ander mense irriteer en almal van ons in onbewaakte oomblikke tree partykeer op op 'n manier wat jy na die tyd vir jou sê hoekom het ek dit, dit gedoen hoekom het ek so opgetree of sê partykeer 'n ding en dan sê hoekom het ek dit gesê hoekom het ek of dit gryp net by jou mond uit sonder dat jy dit so bedoel. Mense, ons is baie keer trapped in onsself en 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 ons moet leer om ruimte te maak vir mekaar. Dit is so belangrik dat dat as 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 'n as 'n familie, nê, nee, by jou huis moet 'n veilige plek wees. As 'n geloofsfamilie moet dit 'n veilige plek wees. En mense wat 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 weet dat jy 'n kind van die Here is, Jy moet 'n veilige plek vir veilig hulle wees. 1 Korintiërs 13:7 sê, "Love is a safe place of shelter. For it never stops believing the best for others. Love never takes failure as defeat for it never gives up." Kyk net hoe gaan daai eerste gedeelte. Love is a safe place of shelter. For it never stops believing the best for others. Mense, dis nie wat ek in die wêreld sien nie. Sien wat ek in die kerk van Jesus sien nie? Sien wat ek en families sien nie? Ons is so geneig om eers die slegste te dink. Ons is so geneig om eers mense se motive te bevraagteken. Ons is so geneig om eers te dink, ja, hy het nou weer dit gedoen. En sy het nou weer dit gedoen en dis wat hulle bedoel. En dis wat aangaan en ons kyk eers na die slegte. Ons het eers die slegte en die negatiewe gedagtes. En kom as jy is eerlik, as mense dit met jou doen, dis horrible. Dis nie lekker nie. Maar ons doen dit met ander. Drug by die teks wat sê ons moet aan ander doen wat wat ons wil hulle moet aan ons doen. So kom ek en jy leer om nie altyd eers die slegte van ander mense te dink nie. En veral, veral binne binne in die 5 family. Kom ons gee mekaar the benefit of the doubt. Wat sê hierdie teks? For it never stops believing the best for others. Kom ons kyk na die mooi in ander. Ons aanvaar dat ander foute het en ander moet aanvaar dat ons foute het. Moes kyk eers na die mooi en die goeie. En as die slegte gebeur, dan vergeet ons nie al die goeie nie. Dit is wat vir my so sad is. Mense wat jou sal op hemel en sal dink jy is die wonderlikste mens Solank jy saam met hulle praat, solank jy saam met hulle stap, in die eerste keer wat jy van hulle verskuif of die eerste keer wat daar dalk so 'n bietjie spanning is, dan skryf hulle jou af en dan is jy die slegste mens op die aarde. Dit dit, dit werk nie. So dink net bietjie as God dit met my en jou doen. Dink net as God my en jou afskryf wanneer ons hom teleurstel, wanneer ons sonde doen. Waar sou ek en jy gewees het? en ons dra God se liefde, die agape liefde binne in ons harte. So ons is nie veronderstel om dit te doen nie. Ja, dit is so. Party keer kom 'n verhouding op 'n plek waar dit moeilik is om aan te gaan, maar dan ten minste is daar moeite gedoen om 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 dit uit te sorteer. My skrywings om net mense af te nie. Jy jy loop nie net sommer weg van mense met wie jy 'n lang pad saamgestap het nie. Dis nie die manier O God wil hê ons moet dit doen nie. Ag en nou hierdie jaar het soveel mense dit gedoen. Families wat konflik het omdat die een so dink oor die virus en die ander een dink so oor die virus en die een dink so oor oor vaksines en die ander een dink so oor vaksines en oh my goodness en ons sien die spanning en ons sien die konflik in en en ag dit moet net nie so wees nie. Spreuke 14 vers 29 sê 'n mooi ding. People with understanding Control the anger. A hot temper shows great foolishness. A hot temper shows great foolishness. En dit lyk like my dis wat besig is om te gebeur by so baie mense. Ons het hot tempers. Ons is so vurig, ons is so vinnig om op ons agtervoete te staan. Ons is so ek is so vinnig gereed om jou jou te byt. Ek is so vinnig gereed om jou terug te kry en jou jou aan te val. Mense Ons moenie so vinnig op ons perdjies spring nie. Ons moenie so vinnig ou wende draak nie. Ons moenie so vinnig kwaad word verander nie. Weet jy wat? Kom ek sê gauw vir jou. En ek, en ek weet dus nie wat ek en jy vanmôre behoor nie, maar kom ons verstaan net hoe dit werk. Wanneer jy vinnig op jou perdjie spring, vinnig op jou agtervoete is en vinnig kwaad word verander, is dit 'n teken van pride in jou lewe. Dit is 'n definitiewe teken van pride in jou lewe en ek weet jy wil dit nie hoor nie maar as nodig dat ons dit wil hoor. So as ek die pride in my lewe gaan hanteer, dan gaan ek nie meer so vinnig ou vente draak nie. Dan gaan ek nie meer so vinnig op my perdjies spring nie. Ja, baie te kere word ons vies vir ander mense. Maar ons moet nie so vinnig vies word nie. Ons moet nie so vinnig op ons agtervoete staan nie. En baie baie van ons is so offendable ons raak offended oor die kleinste geringste dingetjie mense moet letterlik op eiers rondom ons loop hulle moet tog so versigtig wees wat hulle sê hulle moet tog so versigtig wees wat hulle doen en boetie hulle moet net oppas dat hulle dat hulle nie partytjie optree en en ons nie belangrik voel nie nee nee dis nie veronderstel om so te wees nie dis rarig nie veronderstel om, om so te wees by 'n kind van die Here nie Dis pride wat dit veroorsaak want pride wil hê jy moet belangrik wees. Pride wil hê jy moet raak gesien wees. Pride wil hê jy moet altyd reg wees. Jy die regte antwoorde. Meer mense. Kinders van die Here moet humble wees. Kinders van die Here moet klein wees. En weet jy as ons begin humble raak en ons spring nie op ons perdjie oor alles nie en ons word nie so vinnig kwaad nie en ons val nie so vinnig aan nie kan verhoudings heeltemal anders uit. Ons verhoudings in ons vriendskappe, ons verhoudings in ons gesinne, ons verhoudings in die kerk, ons verhoudings by die werk, dit alles gaan verander. Efesiërs 4:31 sê vir ons get rid of all bitterness, rage, anger, harsh words and slander as well as all types of evil behavior. Nou jy sien Bitterheid hoort nie by 'n by 'n kind van die Here nie. Nie woede hoort nie by 'n kind van die Here nie. Hierdie konstante anger en hierdie verskriklike harsh words wat ons ander mee kan bykom en anders sleg, dit hoort nie by kinders van die Here nie. Ja, partykeer onbewaak gooi ons ons speelgoed uit die kat uit. Maar mense dit moet die uitsondering wees. Dit moet nie die reël wees in my en jou lewe nie. Dit moet nie jy ek geken word. Ek moet nie so geken word nie en jy moet nie so geken word nie. So mense Kom ons kyk net na 'n paar beginsels. Wees versigtig wat jy sê wanneer jy kwaad is vir iemand. Ek kan nie dit genoeg vir jou onderstree nie. Moenie in woede goed sê wat jy later nie kan terugtrek nie. En jy weet mense, daar's 'n wêreldse reël nê wat sê wanneer ek seer kry, wil ek seer maak. En ons moet so oppas daarvoor. Wat as jy in 'n konflik met iemand is nê of of jy sou vent dit en, en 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 iemand het iets gesê of iets gedoen wat jou offend het? dan omdat jy seergekry het in daai oomblik, dan onmiddellik wil jy aanval en onmiddellik wil jy die ander een seermaak. En dan sê ons goed wat ons nie moet sê nie en dan tree ons op op maniere wat soveel skade doen. En ons sê partykeer goed wat al sê ons na die tyd ons is jammer, dan is dit gesê en die skade is gedoen en dan moet so hard gewerk word om die vrede te herstel en partykeer kan die verhouding nie eers herstel nie. Mense dit bring verwydering tussen mense. En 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 die ander ding is moenie as jy konflik met iemand gehad het, uh nou daardie persoon gaan sleg maak. Nou is hy nie, nou is hy dit en nou is hy tat en hulle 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 geloof bevraagteken en hulle kristenskap bevraagteken. Dis vir my die verstommende dat baie kinders van die Here dit doen. Die oomlik is hulle van iemand verskil dans daai een nou nie meer 'n Christen net weet nie of hy regtig 'n Christen is nie en ek ek weet nie van dit nie en ek weet nie van dat nie en hulle skyn heilig ets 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 Oppas mense, oppas. En ons moet oppas vir bitterheid. Bitterheid is gif. En weet jy wat? As jy vinnig op jou pertjie spring, as jy maklik ou vente raak, kan jy maklik bitter raak. Kan ek dit weer sê? As jy vinnig op jou pertjie spring en as jy maklik ou vente raak, oppas, daar's 'n gevaar dat jy maklik bitter kan raak. En as jy bitter raak, dan hou jy goed teen ander mense. En en daarom is die derde ding wat die Here vanmôre vir van my en jou wil sê: Vergeefe soos God jou vergewe het. Vergeefe soos God jou vergeef het. Kolossense 3 vers 13, ons teksvers, die tweede gedeelte. Onthou die eerste gedeelte sê uh make allowance for each other's faults and forgive anyone who offends you. En dan in dieselfde vers: Remember the Lord forgave you say so you must forgive others. So die gedagte wat Paulus hier het, juis, juis omdat God jou vergewe het, juis omdat hy my vergewe het, moet ons ruimte maak vir ander se foute en dit nie teen hulle hou nie. En mense dis die ding wat wat ek dink baie keer by ons ons kinders van die Here gebeur. Ons vergeet vinnig waarvan God ons alles al vergewe het. Ons vergeet vinnig waar ons was en waar ons nou is. Ons vergeet vinnig Al die sonde wat God elke dag vir ons vergewe en nie teen ons hou nie. En ek en jy gaan en ons soek God se vergifnis, maar ons hou baie keer vergifnis weg van ander. En ons hou baie keer dit wat ander gedoen het teen hulle. Dit mag nie so wees nie. Dis mos geen eiland as ek God se vergifnis wil hê en ek ontvang God se vergifnis maar ek is nie willing om God se vergifnis vir jou te gee nie dan is ek mos kיין heilig as jy nie verblytig is om God se vergifnis vir my te gee nie dan is jy mos kיין heilig dis nie hoe kinders van die Here moet wees nie dis nie hoe die liefde van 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 Jesus lyk nie so die Here herinner ons daaraan dat ons vergeefwe is en daarom moet ons ander vergewe. Hoor wat sê, o en en ons moet vinnig wees om te vergewe. Hoor wat sê Efesiërs 4:26-27. Be angry and do not sin. So die gedagte is, ja, as word partykeer kwaad, maar dit moet die uitsondering wees en dan sê be angry and do not sin. So wanneer jy kwaad word, moenie sonde doen nie. Oppas wat jy sê, oppas hoe jy optree. Don't let the sun go down on your anger and don't give the devil an opportunity. Mensa. En as ons hierdie beginsel gaan deur, gaan die duiwel baie power verloor want hierdie teks sê vir ons as daar konflik tussen jou en iemand is en jy is kwaad vir iemand sorteer dit uit voor jy gaan slaap vanaand. Want as jy dit nie doen nie, as jy vanaand gaan slaap met daai woede en daai aggressie in jou hart, dan letterlik maak jy 'n deur oop vir die duiwel en jy nooi hom as ware binne om in jou lewe te kom werk. Ek het al so baie die beeld gegee van die duiwel as soos 'n hond aan 'n ketting en hy kan blaf en hy kan grom, maar as jy nie in sy radius kom nie kan hy niks aan jou doen nie. Nou wanneer jy iets teen iemand hou en wanneer jy gaan slaap vanaand met daai woede en daai aggressie in jou hart, dan is jy in daai duiwelse speelveld en dan gee hom legal right om jou aan te val en jou by te kom en in jou lewe te werk. En mense Die duiwel wil hê jy moet kwaad word en hy wil hê jy moet kwaad bly. Die duiwel wil hê jy moet die slegste van ander mense dink. Die duiwel wil hê jy moet ander mense se motive bevraagteken. Die duiwel wil hê jy moet ander kinders van die Here afskryf. Die duiwel wil hê verhoudings moet gebroken wees. Die duiwel wil hê daar moet konflik wees. Die duiwel wil hê daar moet spanning wees en hy wil verwydering bring tussen jou en ander mense. Hy wil verwydering bring tussen my en ander mense. En daarom sê hierdie teks ons ons moet voor die son ondergaan moet ons daai goed hanteer. So ons moet dit toelaat dat hy daardie verwydering bring nie. Efesiërs 4:32 sê instead be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God through Christ has forgiven you. Instead Be kind to each other. Be tender-hearted, soft-hearted, forgiving one another. Just as God through Christ has forgiven you, come as net gau gau. Partykeer is dit nodig dat ons mekaar in die oë kyk en dat ons ernstig met mekaar sal praat. Partykeer is dit nodig om vir iemand anders te sê, jy het my seer gemaak. Wat jy daag gedoen het en wat jy daag gesê het, het my seer gemaak en dit is hoe ek voel. Maar mense, jy doen dit met respek. Ons moet altyd ander met respek hanteer ook wanneer ons kwaad is vir iemand. Want ek wil hê mense moet my met respek hanteer, dan moet ek jou met respek hanteer. Jy wil hê mense moet jou met respek hanteer, dan moet jy ander met respek hanteer. En so baie keer as ons kwaad is vir mekaar, dan vlieg die respek by die venster uit en dan word die konflik 20 keer erger. So kom ons hou dit as 'n beginsel. Selfs wanneer daar konflik is, hanteer mekaar met respek. Jy sien wanneer jy vergifnis, wanneer ek en jy vergifnis weggou van ander. Ons doen skade aan daai persoon nie, ons doen skade aan onsself. Ons skiet onsself aan die fout. Dit is soos iemand die die die, die voorbeeld al gegee het oor dit nê. Jy jy vat gif en jy drink dit en jy dink iemand anders gaan gaan sterf daaraan. Nee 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 nee, jy gaan sterf daaraan. En jy gee die duiwel legal right in jou lewe. En mense as ek en jy onvergewensgesind is en ek wil hê jy moet dit baie baie mooi hoor vandag as jy en ek byte God se wil. Want God sê ons moet mekaar vergewe soos hy ons vergewe het. En weet jy as jy onvergewensgesindheid in jou hart het, en hoor wat ek nou sê, dan kan dit seën in jou lewe blokkeer. So dalk as jy vir 'n lang tyd al bid vir 'n deurbraak, of as jy bid vir uitkomste, of jy bid vir 'n spesifieke ding en dit gebeur nie, Dalk miskien is dit nodig dat jy jouself gaan ondersoek en weet jy gaan dink is dalk 'n vorm van onvergewensgesindheid in my hart wat die antwoord op my gebed blokkeer wat die seën blokkeer. Jy sien die duiwel vergifnis verbreek die duiwelse invloed en vergifnis verbreek bitterheid en vergifnis verander resentment en vergifnis bring vrede. Maar er vrede is daar's mooi verhoudings. So gaan dink bietjie baie by mooi. Gaan dink bietjie baie by mooi. En as jy as jy dalk maklik ou vende draak, is die rede nie dalk omdat jy dat jy maklik ou vende draak omdat jy nie net proud feel is nie, maar omdat jy dalk nog vashou aan seer kry en nog nie almal vir alles vergewe het nie. En daarom is jy gereed om aan te vaal. En daarom is jy gereed As iemand net iets sê as jy jy het nog nie daai persoon vergiewe vir daai ding wat daai tyd gebeur het nie en daarom nou alles filter jy deur hierdie donker negatiewe bra en dan sien jy goed wat hulle glad nie eers so bedoel nie want jy het nog nie vergiewe nie nee mense nee dis nie wat God wil hê sy kinders moet doen nie Hy sê vir ons dat ons moet baie mooi hoor baie mooi hoor dat Hy wil hê ons moet vergewe soos hy vergewe het. En ons sit so rukkie terug het ons oor vergifnis gepraat. En juist daarom moet ons ryk met mekaar verander se foute. Ons moet besef dat ons is onvolmaak. Ons is nie perfek nie. Almal van ons maak foute. Ek maak foute, jy maak foute. En mens sê ja, kom ons raak bietjie net volwasse toe. Ons sal partykeer van mekaar verskaaf ons sal partykeer verskillende sienings hê. Jy sal van ander verskil, ek sal van ander verskil, ons sal dalk partykeer van mekaar verskil. Beteken nie die een is goed en die ander een is sleg nie. Beteken nie die een is reg en die ander een is verkeerd nie. Kom ons maak ruimte ook vir die verskille. En kom ons skryf mekaar nie af wanneer ons van mekaar verskil nie. Ons sal nie oor alles stem saamstem nie. En omdat ons in 'n gebroke wêreld is, sal daar partykeer konflik wees in verhoudings en en mense sal jou baie keer tenaakom. Selfs partykeer dat hulle dit nie eers so bedoel nie. Jy is daar mense met ons wat sê ons is volgelinge van Jesus, moet sê ons is kinders, wat sê ons is kinders van God, moet ons 'n bietjie meer geduld met mekaar hê. Jy sien in die wêreld en die kerk en ons families en ons gesinne sal soveel beter lyk. Like, dit sal soveel beter plek wees, dit sal soveel veiliger wees as ons almal begin ruimte maak vir mekaar se foute. Dit voel vir my partykeer die plek waar daar die minste ruimte gemaak word vir ander se foute is binne die kerk. En baie keer binne in 'n familie. En dit moet nie so wees nie. Mense, as ons nie so vinnig op pospertjies spring nie, gaan daar minder konflik wees. Baie kere kan ons 'n ding ontlont nê, nee, deur niebosbergie te spring nie. Uh hoe sê die hoe sê die spreekeskrywer 'n sagte antwoord gee, die die grimmigheid af. As ons dalk in plaas van om ofende te wees en 'n haas antwoord gee en haas reageer met 'n met 'n sagte manier reageer, dan word die situasie ontlont. Alles sal anders lyk as ons op 'n anderste motiewe so vinnig te bevraagteken. Die kerk van Jesus sal soveel anders lyk. Ons gemeente sal soveel anders lyk as ons nie almal se opiniewe bevraagteken in 'n vraagtekening vraag oor almal oor almal plaas nie. En die wêreld sal anders lyk as ons ophou mekaar sleg te maak en mekaar afskryf. En ophou sosiale media te gebruik as 'n manier om mense buitekom. Oh my goodness, dit is swaar so seë. Wanneer ons vinnig is om te vergewe, sal daar meer vrede wees en daar sal mooier verhoudings wees. Kan ek dit weer sê? Wanneer ons vinnig is om te vergewe, sal daar meer vrede wees en daar sal mooier verhoudings wees. So kom ons vat net gou-gou vinnig saam wat die Here vanmôre vir ons gesê het. Uitgesê, ek en jy moet onthou dat daar niemand op hierdie aarde is wat perfek is nie. Nie ek nie, nie jy nie, niemand nie. Waarom almal maak foute. En dan het hy vir ons gesê, "Jes daarom moet ons ruimte maak vir ander se foute. Dit moet ons nie die hele tyd op ons perdjies bring. Moet ons nie so vinnig ou vend dit raak nie." En en die derde ding is hy sê vergewe, soos God jou vergewe het. So moenie ander mense se foute teen hulle hou nie. Spreek hulle vry, vergewe, gaan aan en daardie verhoudings sal sal verander. En mense, dit begin by elkeen van ons. En jou gesin begin dit nie by jou man of by jou vrou nie, dit begin by jou. Dit begin nie by jou boetie of jou sussie nie, dit begin by jou. Het begin nie by 'n vriend nie, dit begin by jou. En die kerk van Jesus begin dit nie by die ander lidmate nie, dit begin by jou. En die kerk van Jesus begin dit nie by die leiers nie, dit begin by jou. Dit begin nie by die ander nie, dit begin ook by die leiers, dit begin by elke een van ons. By jou die werk begin dit nie by die ander nie, dit begin by jou. Het begin by my? Dit begin by jou. Moenie op die ander wag om te doen. Nie begin jy. En as elkeen van ons begin om so te leef, as elkeen van ons begin om reën te maak vir ander se foute, gaan ons gesinne verander, ons huwelike gaan verander, ons verhoudings gaan verander, ons werke gaan verander en die kerk gaan begin lyk soos die kerk van Jesus. Bedoel is om te lyk. Ek wil afsluit met hierdie vers. Kolossense 3 vers 14:15. Wanneer ons dan nou so meekaar vergewe wanneer ons ruimte maak om vir meekaar se foute dan sê die volgende vers vir ons above all clothe yourself with love trek god se liefde aan dis die idee which binds us all together in perfect harmony And let the peace that comes from Christ rule in your hearts for as members of one body you are called to live in peace and always be thankful. So wat moet ons doen in die kerk van Jesus? Ons moet elke dag die liefde van God aandraak soos 'n kleed wat ek aantrek. En wanneer ek jou hanteer, moet ek jou hanteer met die liefde van God. En wanneer jy my hanteer, moet jy my hanteer Mire liefde van God. Ja ons gaan dit nie altyd reg kry nie. Want ons is onvolmaak. Maar wanneer ons dit nie reg kry nie, moet ons vinnig wees om te sê ek is jammer en moet ons vinnig wees om te sê ek vergewe. En moenie wag dat die ander persoon vir jou sê hy is jammer nie. Sê jy eers. En moenie wag dat die ander persoon eers vergewe nie. Vergewe jy eers. En en wanneer ons hierdie kleed van van God se liefde aantrek, dan sê die teks gaan daar harmonie wees en dan gaan ons die vrede van God in ons harte laat heers. Jy sien waar woede is, waar aggressie is, waar ofens is, daar's vrede, né? Daar's die vrede, né? So kom ons maak ruimte vir mekaar se foute. Dit begin by my. Dit begin by jou. Hemelse Vader, Ons moet regtig vir vanoggend beleid dat. Ons is baie keer vinnig om op ons agtervoete te staan. Ons raak baie keer vinnig offended. En baie keer in sulke oomblikke sê ons goed wat ons wat ons nie eintlik bedoel nie en wat ander mense steur. En ons ons bevraagteken so baie ander se se motive so dat kwals hou ons vas aan aan dit wat mense aan ons gedoen het en wil ons hulle nie vryspreek en vergewe nie ten spyte van die feit dat u ons vrygespreek en vergewe. En vermore met berou in ons harte bely ons daardie sonde voor u en ons vra u vergewe ons. Maar vergewe ons ook dat ons as u kerk, u kinders so baie negatiewe beeld na die wêreld toe uitstraal van anger en woede en veroordeling en ofens dat u liefde amper nie eens messigbaar is vir die wêreld nie vergewe ons dit en my gebed is dat ons gemeente en ons gemeentes se mense nie so sal wees nie dat as mense na ons sosiale media sal kyk dat hulle u liefde sal sien dat as hulle na ons lewens kyk dat hulle U liefde sal sien en selfs wanneer daar partykeer spanning in verhoudings kom en verskille kom dat ons mekaar nie sal afskryf nie dat ons mekaar nie sal verwerp nie dat ons mekaar sal vergewe ruimte sal maak vir mekaar se foute en dat ons regtig mekaar sal lief hê omdat U ons lief het help ons om elke dag U liefde aan te trek soos 'n kleed om met u liefde na ander mense te gry en deur die oë na ander te kyk en help ons om ander te hanteer soos ons wil hê hulle moet ons hanteer. In die Here waar ons nou weer uit mekaar uitgaan, kom bid ek nou u bloed af, Here Jesus, oor elkeen wat my stem gehoor het. Ek wil spesifiek bid in hierdie tyd wat Covid so erg is, wil ek vra dat elkeen wat my stem hoor elkeen in ons gemeente ook dat u elkeen sal beskerm met u bloed teen COVID. Dat COVID nie naby enige een sal kom wat vermore deel is van hierdie diens nie. Ek wil vir u vra, Here, dat u bloed 'n onsigbare masker vir ons mond en ons neus en ons oë sal vorm voor ons gesig sodat daardie virus nooit eers al inkom in ons ligwee nie. En ek vra Here dat ons sal weghou van plekke waar u weet die virus ook is en dat elk een van ons sal veilig gaan. Agnos wil vir die dankie sê vir mense in ons gemeenskap wat COVID gehad het hierdie laaste rek, wat nie net gekom het en kom heel het in 'n medikaal kom doen net in hulle lewens. Ons eer dit daaroor. En in groot afhanklikheid wil ons vra dat u ons onder u vlerke sal inneem en ons sal beskerm en die engele ook elaar om ons sal beskerm om ons sal spaar. Ek bid dit vir elkeen van ons in Jesus naam. Amen. Ek wil regtig vir dankie sê dat jy deel was van hierdie diens en uh ek hoop regtig dat dat dit iets vir jou beteken het en we regtig challenge uh gaan dink oor hierdie diens, gaan dink oor hierdie boodskap, gaan luister weer daarna, gaan sit weer met die vers en en gaan stoei met die Here. Miskien is daar goed wat jy moet gaan afhandel en gaan klaar maak met iemand of wat goed wat in jou hart leef sodat jy kan aan gaan doen dit asseblief. En kom ons word mense wat geken word deur ons liefde en nie deur ons enger en ons aggressie nie. Mag die Here vir jou seën. Mag dit 'n wonderlike, mooi week wees en pas jouself